Goeiemôre al die sonndagskool kinders, ouers, oupas en oumas. Ek weet nie van julle nie, maar ek is lekker hard besig om te bou aan my verhouding met die Here en met mense. En ons gaan vandag kyk na 'n paar boustene wat nodig is vir ons om in ons lewe te hê om goeie verhouding met die Here te hê en om goeie verhouding met mense te hê. En die bousteen waarna ons vandag kyk is eintlik soos 'n muur wat uit klomp bakstene of boustene bestaan en daardie bousteen is gebed. Vandag wil ek vinnig met julle gesels oor gebed. So ek gaan vra dat julle in julle Bybel sal blaai daar na Matteus 6 toe en ons gaan kyk daar vanaf vers 9 wat gaan oor die Onse Vader. Nou wie van julle kan die Onse Vader opsê? Gaan julle hom gou saam met my opsê? Kom ons sê hom op. 1 2 3. Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemele, net so op die aarde. Geef vir ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons sondes soos ons die vergewe wat teenoor ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Baie mooi. Nou kon julle sien dat hierdie gebed uit klomp verskillende gedeeltes bestaan. Ek wil vandag vir julle vinnig sê waaruit die Onse Vader gebed bestaan en waaruit ons gebede moet bestaan wanneer ons bid. Die eerste ene is aanbidding. Daar waar Jesus sê, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Aan U behoort die heerlikheid en die krag en die koninkryk tot in alle ewigheid. Aanbidding beteken om die naam van die Here groot te maak. Die tweede bousteen van gebed is om te vra. Jesus het gesê, wanneer ons bid met ons vir die Here vra wat ons nodig het. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Jesus het gesê, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en die deur sal vir julle oopgemaak word. So ons moet vra. Die derde gedeelte van die Onse Vader gebed is om te vergewe. Jesus het gesê, vergeef julle sondaars. Julle moet ander vergewe, sodat julle ook vergewe sal word. So wanneer ons bid, moet ons mense vergewe. Die vierde bousteen is leiding. Dit is om vir die Here te vra om jou te lei. Dit is om vir die Here te vra om jou te lei om die regte woorde te sê, om reg te dink en om reg op te tree. Dan is daar die vyfde bousteen. En dit is vrymaak of losmaak. Dit is om vir die Here te vra om jou los te maak van al die verkeerde dinge wat daar in jou lewe is. Jesus het gesê, wanneer ons bid, moet ons so bid, toe gee jy die Onse Vader gebed, en 'n gedeelte daarvan is waar die Here vra, verlos ons van die bose. Dis om te bid en te sê, Here, maak my los van leens, maak my los van kwaad wees die heeltyd of ongeskik wees met ander mense. Onthou, ons bou aan ons verhouding met die Here. En om te bou aan ons verhouding met die Here, beteken dat ons moet bid. Bid is om met God te praat. En wanneer ons met hom praat, dan gaan hy ook met ons terugpraat. En hy gaan vir ons wys uit sy woord uit en deur sy gees wat ons uit ons lewe uit moet haal. En wat ons in ons lewe moet insit om 'n goeie verhouding met hom te hê. En ook om goeie verhouding te hê met ander mense. Wil jy sterk verhoudings hê? Wil jy goeie verhoudings hê met mense en 'n goeie verhouding met die Here? Dan moet jy bid. So, laat ons nie net so rond sit en of rond staan nie. Kom ons spring aan die werk en kom ons begin bid.